sakkie vir jou vere. Ja, dat is niet school die hele tijd. Hou jij van mij daar vast als je lief? Sakkie, so, hoekom moet ik nou al hier goed voor jou vasthou? Ach nee, ik voel al verskriklik verlig dat jij niet vasthou. Voel jy verlig waar ik jou kruite voor jou vasthou? Ja, ik was zwaarmoedig en nou is het verlig. Nu moet ik nou die hele tijd met het sit. Wel alsof jij of ek. Hoe bedoel jy nou? Nee, ik moet die hele tijd die kruite bij mij hê. Wie het so gesê? Jy. Ek het nie. Is, jy het gesê ek doen nou homeschool en ek is nou by die huis, so dis die hele tijd school, school, school. Dis nie die hele tijd school nie, Sakkie, dis nie wat homeschool beteken nie. Nou wat beteken ek dan? Ek is by die home, so ek het nou school. En dit is hoe dit werk. En ek is nou moeg daarvan, wanneer is het klaar? Sakkie, ons weet nie precies wanneer het klaar is nie. Sien, jy moet my vasthou daar so lief. So, hoekom denk jy, dis die heel tyd school, Sakkie? Dit is eindelijk mos hier het werk nie, jy kan ons ook bietjie speel in die middag of so. Ek kan nie kans nie, en het gestrand die 11 uur nog wiskunde gedoen, dis ek om my liggaam was. Het jy nog 11 uur wiskunde gedoen? Ja, en ek kan nou nie meer nie. Ek sou ook nie meer kon nie, Sakkie, as ek wat die 11 uur toe wiskunde gedoen het. Sakkie, maar ek gaan hierdie nou eerst neersit. Jy kan nie dit doen nie, dis homeschool. Kom ek wees gauw vir jou, ek gaan gauw neersit. En nou, wat gaan nou gebeur? Hier gaan nou niks gebeur nie, ons gaan nou vir die volgende ruk nou nie school heen nie. Wie die minister is dit? Sakkie, homeschool beteken, jy moet nou by die huis school heen, maar nie die hele tyd nie. Maar wat van COVID? Sakkie, dit is so. Daar is klomp goed wat nou gebeur wat nie vir ons lekker is nie, en dit kan een mens swaarmoedig laat voel. Ja, en ek maak my moeg. Maar ons kan nie, ons hoef nie alles self op te los nie, ons hoef nie alles recht te maak nie, ons doen nie elkeen wat ons moet, maar ons moet ook sorg dat ons genoeg rus en genoeg speel, en dat ons daar is vir mekaar. Dit laat my dink aan Elia, ja. Hy het gedink, hy moet alles recht maak op sy eie, hy het 'n bietjie vergeet, maar die Here is besig. Dis reg, Sakkie. So ons kan onthou die Here is besig met ons en met die wêreld. That's him. Life is like a box of chocolates. You never know what the president is going to say. In Forrest Gump begin die fliek met 'n veertjie wat rondwaai in die wind. En daardie storie gaan eintlik oor die vraag: het ons beheer oor wat met ons gebeur of gebeur die lewe net met ons? Gaan ons deur die lewe soos 'n veertjie wat rondgewaai word of het ek 'n keuse met dit wat met my gebeur? Die Comrades Marathon sy verjaar op 14 juni gewees het, maar dit is sommer nou onlangs afgestel. Ons weet het is nogal een redelike afstand wat mense moet hardloop vir hierdie marathon. Ek wil met julle gesels oor iemand wat meer as dubbeld die afstand gehardloop het. Die persoon is Elia, en het lyk vir ons asof hy met dieselfde worsteling gesit het as Forrest Gump. Het ek beheer oor my lewe of nie? Ons sien dat koningin Isebel woedend is vir Elia oor die nederlaag wat haar profete gelei het by die berg Karmel. En dan stuur sy 'n woestyn WhatsApp vir Elia, boodskappers wat vir hom gaan sê, binne 24 uur is jy dood. Dis toe wat Elia hardloop, sy marathon. 180 km van Karmel in die noorde tot by Berseba, baie verder suid. En dan wanneer hy daar kom, drentel hy nog verder suid die woestyn ook in. Elia kom vanaf 'n groot hoogtepunt in 1 Konings 18, sien almal, die God van Israel is die ware God. Hier was 'n groot oorwinning gewees vir almal om te sien. Ons kan dink dat Elia en die ander mense saam met hom sou gedink het, maar lockdown is uiteindelik vir die ware profete van God nou verby. Almal het ons nou gesien wie is die regte Here om te aanbid, nie Baal nie. Maar dan is die gevoel van oorwinning van korte duur. Elia moet hardloop vir sy lewe. Ek dink dit moet amper wees soos om te voel soos 'n veer wat nou maar net rondwaai. Die ene oomblik dink jy uiteindelik gebeur iets reg, en die volgende oomblik moet jy hardloop vir jou lewe. Dit klink eintlik vir ons of iets soos uitbranding of depressie vir Elia tref. Hy het daar onder 'n besembos gaan sit en hy het gewens hy sterf. Hy het gesê, Here, dit is nou genoeg.
Jy moet my laat sterf, want ek is nie beter as my voorvaders nie. Elia sê, vat my net, ek is useless. En dan raak hy net daar onder die besembos aan die slaap, ek dink in die fetusposisie. En dan terwyl hy so slaap, kom Tikkie Engel aan sy skouer en sê vir hom, hier is veel pizza en wyn. Wanneer Elia sy oog oopmaak en sien hy, hier is vars, warm roosterkoek reg om te eet. En hy kruik met vars water. En hy sien dat hy dan eet en dat hy dan sommer net weer gaan lê en verder slaap. Dan tik die Engel weer aan hom en sê vir hom, kom, staan op, eet en drink. Want daar lê nog 'n lang pad vir jou voor, jy gaan nog ver moet stap. Wanneer hy klaar geëet en gedrink het, stap hy nog verder vir 40 dae en 40 nagte lank, nog verder suid die woestyn in. Waarheen? Na die berg waar Moses en God mekaar destyds ontmoet het, en waar God sy verbond met sy volk gesluit het, die berg hoor het. Elia raak voor die grot aan die slaap, en dan hoor hy een stem wat sê, wat maak jy hier, Elia? Elia sê, ek het my vingers stompies gewerk vir u, maar had niks van gekom nie. Ek het my afgesloof en alles gedoen wat u wou hê ek moet doen. By die berg Karmel het almal gesien, u is die ware Here. En nou is my lewe skielik in die moeilikheid. Dit lyk asof dit niks beteken het nie. Al hierdie moeite en waarvoor. Ek is so goed soos dood. Dit lyk asof hierdie pad nie 'n einde het. Dit hou net aan en aan en aan. Toe sê die Here, gaan uit en gaan staan op die berg voor my. En toe kom die Here daar verby. Daar was 'n sterk wind, dat die berg geskud en die rotse gebreek voor die Here. Maar die Here was nie in die wind nie. En na die wind was daar 'n aardbewing, maar die Here was nie in die aardbewing nie. En na die aardbewing was daar 'n vuur. Die Here was ook nie in die vuur nie. En na die vuur het Elia iets gehoor soos wanneer iemand baie sag praat. Toe hy dit hoor, het hy sy gesig toegemaak met sy bokleed. Hy het uitgegaan en hy het voor die grot gaan staan. En daar hoor hy toe 'n stem wat vra, Elia, wat doen jy hier? Elia gee dan presies dieselfde antwoord as die eerste keer toe die Here hom hierdie vraag vra. Hoekom vra God hom twee keer? Hoekom antwoord hy al twee kere presies dieselfde? Wat het verander? Het Elia dalk iets in die fluistering van die windstilte geleer? En dan sê God vir hom, draai om in jou spore, gaan terug dieselfde pad waarmee jy hiernatoe gekom het, gaan terug, ek het vir jou een spesifieke ding om te gaan doen. En dan wanneer jy dit gedoen het, is daar 'n opvolger wat jou gaan navolg, wat jy gaan oplei om die werk voort te sit wat ek met jou begin het. Ons sien dat Elia vanuit 'n laagtepunt opwerk na 'n hoogtepunt by Karmel. En dan val hy. En in daardie laagtepunt kom ontmoet die Here hom. En hy sê vir hom, dis ek wat besig is, nie jy nie. Interessant, eeuwe later na Elia, ook op 'n berg, sien ons hom weer. Saam met Moses. En nog iemand, Jesus. Met die verheerliking van Jesus op die berg, is Moses en hierdie eindste Elia saam met hom, voordat Jesus gekruisig word. Ons besef daardeur dat God deur Elia wonderlike goed gedoen het. Al het vir Elia gevoel, asof daar nie eintlik sin in is nie. Soos 'n veer wat rondgewaai word in die wind. Miskien het jy al iemand gesien met 'n spesifieke soort tatoeëermerk. 'N kommapunt. Die kommapunt is wêreldwyd 'n tatoeëermerk wat mense gebruik om te sê, ek identifiseer met mense wat deur depressie gaan of wat selfdood oorweeg het. Wat doen 'n kommapunt? 'N kommapunt sê, jy het 'n sekere afstand geloop tot hier waar jy nou is. Dit beteken tog iets. 'N kommapunt in 'n sin sê ook, die sin is nog nie klaar nie, daar kom nog. God was vir Elia daardie kommapunt. Hy het gesê, jou lewe het sin en betekenis tot hier, dis nog nie klaar nie. Saam met Forrest Gump kan ek en jy, ook saam met Elia, soms voel soos 'n veer wat rondgewaai word. Ons weet nie hoe lyk volgende week nie. Ons weet nie of ons pogings werklik tel of sin maak nie. Maar God kom ontmoet ons in daardie tye. As die storie van 1 Konings 19 5 stukkies bemoedig,
bemoediging vir Elia kon gee, dan sou dit dalk die volgende 5 goed kon wees. Jy moet kan rus as jy moeg is. Eet kos en drink water, sorg vir jou liggaam. Wag op die Here. Hy is ook in die stiltes, die grotte en die woestyne van die lewe. Een ding op 'n slag. Gee aan wat jy kan aangee en nie meer hoef te doen nie. God gebruik ook ander mense. 'N paar jaar gelede het Stef Bos 'n lied geskryf, Ek is gelukkig. In sy musiekvideo sien ons 'n groep mense wat onder 'n slawe-klok 'n klavier gaan neersit en dan sing hulle oor gelukkigheid en blydskap en dankbaarheid. Een van die sinne wat Stef Bos sing in hierdie lied is: Ek voel my steeds ligter. Ek dans met verdriet. Wil jy nooi my aan die einde van hierdie video op die skakel te klik en saam met jou mense of wie ook al by jou is, die lied van Stef Bos te luister. Here, baie dankie dat ons kan lig lewe in hierdie lewe. Al is sommige goed swaar en moeilik en dra dit vir ons gewig, kan ons ook lig dans in die lewe soos 'n veer in die wind. Maar dankie ook, Here, dat dit nie beteken ons lewens is waardeloos of nutteloos. Want al leef ons lig, hou U ons ook vas. Is U ons Here? Is U oor lang tydperke aan die werk? Help ons om in die grot tye, woestyn tye, ver wegloop tye, die fluistering van U stem in ons lewens te hoor. Dankie dat Elia, wat onder die besembos gesit het, geslaap het, uitgeput was. Dat hy saam met Jesus op die berg was met die verheerliking. Dit help ons om te verstaan dat ons lewens inpas in 'n baie groter prentjie. Dankie daarvoor. Amen. Okay, dis nou weer my beurt om te praat. Ek wil net graag vir almal sê, julle moet asseblief nie vergeet nie, onthou van die koning. Dit is ons Pinksterproduksie, 24 tot 27 Mei, en dit is vir kinders van alle ouderdomme, en ons hoop julle gaan allemaal saam inskakel.